Ons Here, ons kom vanaand hier by mekaar. Omdat ons 'n begeerte het om met U te ontmoet. Omdat ons weet, ons kan nie sonder U nie. Ons het U so nodig. Maar ook omdat ons ten diepste 'n begeerte het om U te aanbid en U te loof en te prys en uit dankbaarheid te vergader, omdat ons weet dat alles wat ons is, alles wat ons het, alles wat ons ooit sal bereik, gawes uit U hand is. Ons wil vir U dankie sê vir al U goedheid, Here. Vir elke maaltyd wat ons die voorreg het om te kan eet. Vir 'n dak oor ons koppe. Vir 'n bed om in te slaap. Ja, Here, ons beskou dit alles as gawes uit U hand. En terwyl daar baie dinge is in hierdie land waaroor ons partykeer kla en kerm, weet ons tog dat U elke dag vir ons sorg. Wil U ons dan nou leer vanaand om vanuit daardie dankbaarheid te leef, sodat ons lewens getuies kan wees van U en U versorgende hand en van die feit dat ons navolgers van U is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons skrifgedeelte kom vanaand uit Genesis 4. Die mens het met Eva, sy vrou, gemeenskap gehad, sy het swanger geword en aan Kaïn geboorte gegee. Sy het gesê, ek het van die Here 'n man verkry. Sy het weer geboorte gegee en aan sy broer, Abel. Abel was 'n herder van kleinvee en Kaïn 'n landbouer. Na verloop van tyd het Kaïn van die vrug van die grond 'n offer vir die Here gebring. En Abel ook, hy het 'n offer gebring uit die eerstgeborenes van sy kleinvee, van hulle vet. Die Here het Abel en sy offer met guns beskou. Maar Kaïn en sy offer het hy nie met guns beskou nie. Dit het Kaïn baie kwaad gemaak en hy was terneergedruk. Die Here vra toe vir Kaïn, waarom is jy kwaad? En waarom is jy terneergedruk? Is dit nie so dat as jy goed doen, jy jou kop kan optel nie? As jy egter nie goed doen nie, lê die sonde op die loer voor die deur. Na jou is sy begeerte, maar jy moet oor hom heers. Kaïn sê toe vir Abel, sy broer, kom ons gaan veld toe. En toe hulle in die veld was, het Kaïn teen Abel sy broer opgestaan en hom doodgemaak. Die Here het vir Kaïn gevra, waar is Abel, jou broer? Hy het geantwoord, ek weet nie. Is ek dan my broer se oppasser? Die Here het gesê, wat het jy gedoen? Die bloed van jou broer bly roep na my vanuit die grond. Daarom vervloek is jy, verban van die grond af, die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang.
As jy die grond bewerk, sal dit nie langer sy opbrengs vir jou gee nie. 'n doellose swerwer sal jy op die aarde wees. Kaïn het vir die Here gesê, my straf is te swaar om te dra. Kyk, u verdryf my vandag van die grond af, en vir u sal ek moet wegkruip. Ek sal 'n doellose swerwer word op die aarde, en elkeen wat my teekom, sal my doodmaak. Maar die Here het hom geantwoord, goed dan. Enige een wat Kaïn doodmaak, dit sal 7 maal gewreek word. Die Here het toe op Kaïn 'n merkteken gesit, sodat niemand wat hom teekom, hom sal doodslaan nie. Kaïn het toe uit die Here se teenwoordigheid weggegaan en in die land Not gaan woon, oos van Eden. Kaïn het met sy vrou gemeenskap gehad, sy het swanger geword en aan Henog geboorte gegee. Kaïn was toe besig om 'n stad te bou, en hy het die stad na sy seun Henog vernoem. Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord, I brought forth a man. Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flocks, and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. And Abel also brought an offering, fat portions, from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. Then the Lord said to Cain, why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. So Cain said to his brother Abel, let's go to the field. While they were in the field, Cain attacked his brother Abel and killed him. Then the Lord said to Cain, where is your brother Abel? I don't know, he replied. Am I my brother's keeper? Then the Lord said, what have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Now you are under a curse and driven from the ground, which opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you work the ground, it will no longer yield its crops for you. You will be a restless wanderer on the earth. Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear. Today you are driving me from the land, and I will be hidden from your presence. I will be a restless wanderer on the earth, and whoever finds me will kill me. But the Lord said to him, not so. Anyone who kills Cain will suffer vengeance 7 times over. Then the Lord put a mark on Cain, so that no one who found him would kill him. So Cain went out from the Lord's presence and lived in the land of Nod, east of Eden. Cain made love to his wife, and she became pregnant and gave birth to Enoch. Cain was then building a city, and he named it after his son, Enoch. Am I my brother's keeper? Is ek my broer se oppasser? And I don't know how many of you have been to France and in Paris, but some places you go, you can almost not turn yourself and stare into some statue or the other. I mean,
you go and you walk from the Arc de Triomphe to the Louvre, and in front of the Louvre there are all these beautiful gardens, and in those gardens there are those multitudes of statues. You kind of stare at one or two of them at first, and then you just give a glancing nod at them, and say, oh, yes, yet another statue. There are, if you go to Versailles, exactly the same. You walk through the gardens, enjoy the sunshine, and everywhere you turn, there's some statue or another. They are statue mad. And of all the hundreds, maybe thousands of sculptures I had passed during visits to France, it was maybe this particular one, in the gardens in front of the Louvre, that had kept on haunting me. I only understand a handful of words in French, mostly to greet and to say thank you or no thank you. The description on the base of this sculpture had absolutely no meaning to me, but I had to go and look what's going on there, because I had to go and stand still in front of this one. And maybe it's the sheer emotion and regret and sadness that radiated so palpably, in such a tangible manner from this sculpture, that it will always stay with me. There's nothing proud about it. We see a man slouching forward with his face in his hand. And the sadness is almost overwhelming to see. The words on the plaque at the base said, Cain venant de tuer son frère Abel. En dan net onder dit Henri Vidal en dan 1894. Wat daai sinnetjie beteken, het ek nie geweet nie. Maar daar is 2 name wat uitgestaan het. En hierdie briljante stuk beeldhouwerk hierdie storie vertel. Hy het die sinnetjie vir my ingevul. Kaïn, nadat hy sy broer doodgemaak het. Ons hou dikwels aan om die verkeerde vrae in hierdie hoofstukke in Genesis te vra. Die vraag wat ons vra is, wat maak ek met evolusie? In die lig van die Genesis verhale. Waar het Cain en Abel vrouens gekry? Wie was die ander mense wat hom sou doodmaak as hierdie die eerste mense was? Vir wie het hy stad gebou? Wie het in die land not gebly? Ek bedoel, die vraag wat ons vra, en die skimp wat ons eintlik moet kry daaruit is, jy vra die verkeerde vraag en jy bly die verkeerde antwoorde kry. Want hierdie eerste hoofstukke in Genesis, en dit begin al by Adam en Eva, en die skepingsverhale, en let wel, daar's 2 skepingsverhale as jy dit nie geweet het nie, en die 2 verskil soos dag by nag, wil nie vir ons vertel hoe het God geskep nie. Hy wil nie vir ons vertel hoe lang terug God geskep het nie. Hy wil nog minder vir ons 'n wetenskap of 'n geskiedenishandboek wees oor waar die mensdom vandaan kom en hoe die genealogie gewerk het. Ons het 1 of 2, soos hulle sê, budding genealoog in die kerk hier, en ja,
Hier's twee wat gesels oor familiegeskiedenis. Dis nie wat hy wil hê nie. Dis nie wat hy wil sê nie. Want hierdie eerste hoofstukke van Genesis wil eintlik vir ons iets sê van ek en jy se verhouding met God en met mekaar. Van ons eie val van onskuld. En God se voortgaande bemoeienis met ons ten spyte van wie ons dikwels is en van wat ons doen. In ons verkenning van hierdie ou Genesis verhale wil die skrywer ons dus nie laat terugkyk in tyd nie. Hulle wil ons na binne laat kyk, na onsself, om te sien wie is ek ten diepste. It wants us to look around and find something of an understanding about humanity in general. Our own history with each other and with God. In its deepest sense, the story of Cain and Abel tells us about human relationships, family feuds, the toxicity with which human beings work with each other, our own egocentricity, the dark side of who we are when human relationships sour, and have no question about it, whether we want to admit it or not, each of us have a dark side. Each of us have it. We cannot always be the hero in our own stories and in other people's stories. And we read in this story about two brothers, each bringing an offering before God. God accepted the one's offering and not the others. And this made Cain incredibly jealous and depressed. En God vra vir hom, nou, hoekom is jy so depressief? Hoekom is jy so jaloers? Die rede vir die feit dat God nie Cain se offer aanneem nie, handel nie oor die tipe offer wat hy gebring het nie. Dit handel nie oor 'n gebed wat hy verkeerd opgesê het nie. Dit handel oor die motiewe van sy eie hart. Die feit dat hy 'n offerande vir die Here bring, en die teks wil dit eintlik half duidelik stel, hy is die een wat die inisiatief hier neem. Hy bring eers sy offer. Sê tog dat hy in 'n bepaalde verhouding met God wil staan. In 'n verhouding wat reg is met God. 'n Verhouding waarin hy uit dankbaarheid leef. Maar aan die ander kant is daar hierdie aaklige waarheid. En hoewel dit nie pertinent gesê word nie, kan 'n mens dit aflei. Cain is baie diep afgunstig op sy broer. Cain het nie 'n goeie verhouding met sy broer nie. There's sibling rivalry here. You don't go in terms of one offering which went bad, and you decide, I'm going to kill my brother. There is a lifetime of bad blood here, I can presume. A lifetime of jealousy, and maybe a bit of, I don't know, miskien 'n bietjie van 'n minderwaardigheid wat hy teenoor sy broer gevoel het. Maar wat fascinerend is van ons storie is dat God hom waarsku. Hy sê vir hom, as jy moet weet, as jy nie goed doen nie, as jy goed doen, dan kan jy maar jou kop optel.
En die Here sê eintlik daardeur vir hom, want onthou, hy voel depressief, hy voel te neergedruk, as gevolg van die feit dat God nie sy offer aanneem nie. By implikasie sê die Here vir hom, as jy goed doen, sal ek jou offerande aanneem. Maar as jy nie goed doen nie, en kyk, hierdie is dan die mees beskrywende teksie wat jy amper kan kry. Die sonde lê en loer voor die deur. Die sonde lê en loer voor die deur. Na jou is sy begeerte, maar jy moet oor hom heers. Dit laat 'n mens dink aan wat in 1 Petrus 5 staan. Hy sê, wees nugter, wees waaksaam, want julle teenstander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu. En hy soek wie hy kan verslind. Mens kry die idee hier van 'n roofdier. Vir die antieke mens was roofdiere 'n werklikheid. Jy was nie daar ergens in 'n natuurreservaat weggesteek waar jy gaan besoek met jou kar en as jy dom genoeg is uitklim nie. Nee. Waar jy ook al gereis het, buite die stadsgrense, was wilde diere en die gevaar van wilde diere 'n werklikheid. En so is die sonde. Hy lê en loer. En dit alles begin by die gedagte van jaloesie. Dit alles begin by hierdie weerstand wat jy by jou opwek en wat jy koester en wat jy elke kort uithaal en bewonder en so 'n bietjie blink vryf en dan weer terug sit in jou sak en dan weer 'n bietjie uithaal en dan weer 'n bietjie bewonder. Jy weet, soos die ring wat Tolkien vir ons van vertel. It becomes your precious. It starts to control your thoughts, and it becomes this circle of thoughts, of hatred, that you just cannot get away from until it overtakes you, and the obsession overtakes you. Dit is interessant wat kriminoloë sê. Die eerste mense na wie hulle kyk as daar 'n moord gepleeg is familielede. Die mense naaste aan die oorledene. Hoekom? Want die meeste moorde in hierdie lewe word gepleeg deur mense naaste aan ons. It takes a lifetime of bad blood between family members to get you to that point. Frustrations, jealousy, fight after fight, bitterness. En dit is asof ons breins gekondisioneer word. Vryf daai ring, vryf hom blink. Kyk hoe daai lettertjies verskyn. So mooi en kartelend. En jy dink as jy hom aansit, is jy eintlik onsigbaar. En ons sien hierdie regressiewe, ons sien hierdie agteruitgaan van Kaïn, wat hom uiteindelik dryf om die ondenkbare te doen en sy broer te vermoor. Ek het tydens die voorbereiding van hierdie preek gedink aan die woorde van die Chinese filosoof, antieke filosoof, so omtrent tussen 500 600 voor Christus geleef. Sy naam was Lao Tzu, wat gesê het, hy wat 'n ander kan beheer, is magtig, maar hy wat homself kan bemeester, is steeds magtiger. En ons as gelowiges moet maar bely, vanuit ons eie swakheid, dit is uiters moeilik om gewetensvol te leef. Sonder die werking van God se Gees raak dit vir ons partykeer binne hierdie gebroke wêreld bykans onmoontlik. En Kaïn se ongeërgde antwoord in God se rigting toe hy hom vra, waar is jou broer Abel? Is ek dan my broer se oppasser? Miskien het God nie gesien nie.
Nee, hy het gesien. En God vra nie eers vir 'n verduideliking nie. Daai vraag wat Kaïn dink is 'n retoriese vraag, is toe nie 'n retoriese vraag nie. Nee. God sê vir hom, wat het jy gedoen? What have you done? Is ek my broer se oppasser? Is ek my suster se oppasser? Is ek enigstens mede-verantwoordelik vir my medemens? Ons is so gewoond aan ons westerse denke. Jy weet, ons is baie anders as die Afrika denkwyse. Die Afrika mens sal vir jou sê, ek bestaan want ek behoort. Hulle het hierdie gemeenskapsgevoel. Ons as westerlinge is baie individualisties. Ons sê vir mekaar, vanuit die verligting, ek bestaan want ek dink. En ons het so individualisties geraak in ons denke, dat ons baie gemaklik daar agter ons hoë mure leef, terwyl ons buurman en buurvrou van die honger doodgaan. Is ek my broer en my suster se oppasser? God se antwoord deur die eeue, dwars deur die skrif is ja, nogmals ja, altyd ja. Because it is God is the complete opposite of human toxicity. We cannot forgive. We are often toxic with the way in which we work with our fellow human beings. We throw each other away as if we are a spent milk carton. Once that little box is empty, it lands in a trash bin where we can forget about it. And if I'm really not willing to deal with it, I just block them on all platforms. And block them on WhatsApp and block them on Facebook so that my guilt cannot stare me in the face. It is not as if I have to wash the blood of my physical blood of my fellow human being from my hand. No, I just block them, forget about them. En dit is die groot vraag vanaand. Tot in hoe mate is ek my broer en my suster se oppasser? In God's relationship with us as human beings, He has always shown that He is our keeper, constantly inviting us to fall in love with Him again, to love our neighbors, to treat our fellow human beings with dignity and respect. He starts already with Adam and Eve and their children in these stories. Adam and Eve sins. They are forced to leave the garden. And you would think, when you look at human relationships, that God would just turn His back on them. But no. He keeps on having a relationship with them. And what is so remarkable about this story is that He still speaks with them and their children. He's still involved with them. And what you see here in this relationship, although it doesn't take place in the Garden of Eden anymore, you find that He's blessing them, in spite of the fact that God told mankind, you will work hard for what you want. And what you will reap is thorns and thistles. And by the sweat of your brow you will work. But He kept on blessing them. Cain commits murder. At first it seems like God is rejecting Cain in total. But no, that's not what He does. He's still blessing him. Although Cain feels a distance from God, from there on, He's still his keeper. He's still his protector. He still blesses him with an offspring. And I mean, to have sons in those days were the ultimate blessing from God. Eve's
jubilation of God has given me a man, when she said that God has blessed her with a son, is a jubilation because sons were incredibly important in those days. God still blesses him with a son. You find that God is still involved with Cain. And you see in those first chapters of Genesis where you find this genealogy, that it has its ups and its downs and its ups and its downs. But you find a long life, which is a sign of God's blessing. You find that Enoch walked with God. Enoch het met God gewandel. As jy nou, ek dink as daar ooit 'n kompliment vir 'n ou se geestelike lewe was dit daai een. Enoch het met God gewandel. En dit ver van die tuin af. You see throughout history how God always starts afresh, how he always draws us in. All throughout the Bible, you see those ups and downs and ups and downs. And every time that there's a down, God takes the initiative to bring us back to him, to turn us back to him. Hy sê op 'n stadium vir Israel, ek gaan julle in die woestyn inlok. Eintlik is hy besig om vir hulle te sê, ek gaan julle met ballingskap wegstuur. Kyk, daar lê groot moeilikheid vir hulle voor. Die een profeet sal vir hulle sê, ek gaan julle soos 'n spil koeie voor my uit, die vyand gaan julle voor hulle uitjaag soos 'n spil koeie. Maar deur 'n ander profeet sê God, ek gaan julle in die woestyn inlok. En dis amper asof hy sê, ek gaan sweet nothings in julle ore fluister, totdat jy weer verlief raak op my, as my bruid. En natuurlik, wanneer ons die verhaal van Jesus tref in die Nuwe Testament, dan kry ons hierdie geweldige groot ja van God, af wat hy sê, ek maak nou my tempel tussen julle, julle word die tempel. Julle sal met my gemeenskap hê, julle sal my lief hê, want ek sal dit bewerkstellig deur my gees. God is die een wat elke keer ons na hom toe trek. En jy sien, God se uitnodiging is nie net, ja, jy is jou broer se oppasser nie, jou suster se oppasser nie. God se uitnodiging is, wees my navolger. Soos Paulus vir ons sê, wees julle my navolger, soos wat ek dit van Christus is. En hy wil hê ons moet hom lief hê, en ons broers en susters lief hê, en ons medemens lief hê, op die mees praktiese wyse. Jakobus is 'n groot voorbeeld daarin, hy sê in Jakobus 2 vers 14 tot 17, wat baat dit my broers, as iemand sê dat hy geloof het, maar hy het nie die dade nie. Die geloof kan hom tog nie verlos nie. As 'n broer of 'n suster sonder klere en daaglikse kos is, en een van julle sê vir hulle, gaan in vrede, word warm en versadig, maar julle gee nie vir hulle wat die liggaam nodig het nie. Wat help dit? So is geloof alleen, as dit nie op dade uitloop nie, dood. Is ek my medemense oppasser? Ja, ek is. En daarmee wil die Here vir my sê, tot in die mate wat ek jou seën, moet jy 'n seën wees. Die ander het dit nou die aand gesê, tot in die mate waartoe jy in staat is, moet jy 'n seën wees. Hy sal nooit van ons verwag om so 'n seën te wees, dat ek die een is wat op straat eindig,
en my broer gaan sit in die paleis nie. Hy seën my sodat ek tot in dieselfde mate 'n seën kan wees. En kollektief word ons as liggaam die seën wat hy wil hê vir die wêreld daar buite en teenoor mekaar. En derhalwe kom God nie en hy sê net, sonde is as jy besig is om te laster nie. Of ons raak so moreel oor sonde. Ons dink sonde is nou net as ek allerlei dinge doen met my lyf wat ek nie veronderstel is om te doen nie. Maar dit is nie wat God sê nie. Wat hy sê is, sonde doen die naaste skade ook aan. Sonde is 'n weerspieëling van jou verhouding met my. Hy koppel sy verhouding met ons direk aan ons verhouding met mekaar. En hy doen dit van Cain en Abel af. Hy doen dit van Cain en Abel af. Heel vroeg in die skrif lees ons al daarvan. God was so ernstig oor Cain se afgunstige verhouding met sy broer, dat hy daarom nie sy offerande aanneem nie. Dink 'n bietjie daaroor. Dat sy jaloesie nie net gebaseer was op die feit dat hy besig was om kwaad te wees vir God, omdat hy nie sy offerande aanneem nie. Dit is interessant, hy was nie kwaad vir God nie, hy is kwaad vir sy broer. En die Bybel leer nie vir ons in detail waaroor dit gaan nie. Hy's hy gee baie min detail vir ons in die storie. Ons moet eintlik daar vir ons eie afleidings maak. Maar dit spreek boekdele van ons toestand as kerk. As mense na sosiale media kyk, hoe Christene mekaar vertrap en ander sleg sê. Jy kyk na die kultuuroorloë in die wêreld, jy sien hoe Christene besig is om oor ander te wil heers, en jy besef, ons het God se hart nog nooit leer ken nie. Ons wil so graag reg wees, dat ons vergeet, dat daar 'n mooi gesindheid moet wees. Eintlik, die Engels sal dit nog nie mooiste sê. We forget so easily, or we are so busy being right, that we forget about being kind. That we forget about God's heart when He looks at humankind. As ons geloof nie ook behels, dat ons omgee vir mekaar se welstand nie, beteken dit dat ons 'n wanverhouding ook met God het. En daardie omgee, as ek nie die materiële vermoë het nie, om te gee nie, beteken dit ook om net 'n WhatsApp te stuur en te sê, my vriend, hoe gaan dit met jou? My vriendin, hoe gaan dit met jou? Ek kan net vir jou sê, ek dink aan jou en ek bid vir jou. As ek nie die finansiële vermoë het nie, as ek nie die materiële vermoë het nie, is daar nog altyd allerlei maniere. Jy weet, Jesus het gesê, of jy nou iemand in die tronk gaan besoek, let op die woord besoek. Of jy iemand gaan versorg wat siek is, op praktiese maniere mense help, moet jy net weet, wat jy ook al aan enige van die geringstes van hierdie gedoen het jy ook aan my gedoen. Weereens, Jesus wat ons verhouding met mekaar, koppel aan ons verhouding met hom. En derhalwe as ons vanaand na hierdie gedeelte kyk, kom ons vra die regte vrae as ons na binne kyk. Hoe lyk my menseverhoudinge? Hoe lyk my menseverhoudinge? En met menseverhoudinge is daar twee dinge waarna die Bybel ons elke keer terugvat. Die een is die wyse waarop ons met mekaar oor die weg kom,
En die ander een is die praktiese wyse waardeur ons vir mekaar omgee. Hoe lyk my menseverhoudinge? Is ek so besig om my eie ambisies na te jaag, om my eie selfsugtige begeertes na te jaag, dat ek regtig gemoedsrus vind by ek in my klein hoekie en jy en joune? Of vind ons vervulling daarin om sy hande en voete te wees, en in Nuwe Testamentiese terme gekruisigde hande en voete, waarmee ek betrokke is by die mense rondom my. En partykeer vereis hy van my om dit te wees vir mense waarvan ek nie baie hou nie. Wat God eintlik vir Kaïn wou gesê het, is ek weet jy hou nie baie van jou broer nie. Maar jy gaan jou hart moet verander oor hom. En Kaïn het presies die teenoorgestelde gedoen. Kom ons bid. Ons God, ons dank U dat U vir ons lewenslesse leer. Partykeer is die lewenslesse moeilik, want ons kyk na binne en ons kyk na ons eie motiewe, wat soms so deurspek is van ons eie tekortkominge. Ons kyk na onsself en partykeer kan ons nie anders as om skaam te kry vir daardie donker kant van ons wat ons so maklik vir ons medemens wys. En dan dink as ek vanaand my gebede opsê, dan is ek reg met U nie. En Here, vanaand moet ons menslikheid voor U kom bely. Ons is mens, ons is soos Kaïn. Ons is presies soos hy. Ons loop met jaloesie in ons harte. Ons loop partykeer met verbittering teenoor mense. Ons kyk na hoe U guns met sommiges is, en dit vervul ons met verbittering, as ons nie het wat hulle het nie. Here, leer ons U weg. Leer ons U wil. Ons bid vir die werking van die Gees in ons harte. Leer ons om ons medemens lief te hê, om ons broers en susters lief te hê, om strydbyle te begrawe, om betrokke te wees by mekaar. Leer ons om lief te hê soos wat U ons lief het, om te vergewe soos U ons vergewe, om te begenadig soos U ons begenadig. Sodat wanneer die wêreld na ons kyk, en selfs medegelowiges na ons kyk, wat met hulle eie tekortkominge sukkel, kan sien dat ons U disippels is, dat ons U navolgers is. Nie net aan aanbidding nie, nie net aan lofprysing en kerk toe kom en die opsê van ons gebede nie, maar in woord en daad. Wil U ons help om onsself te bemeester? Wil U ons help om ten diepste voorbeelde van liefde te wees? En wanneer ons struikel, wanneer ons nie gehoorsaam is daaraan nie, wanneer dit vir ons 'n stryd is, Here, kan ons maar net bid, begenadig ons, o God. Help ons, gee vir ons harte van vlees, wat ons so graag wil inruil vir ons harte van klip, sodat ons U naam kan verheerlik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.